Okay, so nou sit ek hier by Henry en ek voel soos 'n lafaard om enige slegte woorde te sê oor myself. Maar is daar enige tip wat jy het as dit donker raak, as dit daar dit net voel jy wil kyk Derick, net in die bed bly. In my eie woorde is dit soos ek sê, ek voel geëerd want as Derick Hougaard wat hier voor my sit wat vir die balle is. Wil jy alles weggooi? Sal jy? Wil jy nou alles weggooi? Net deur miskien net een afdag. Of wil jy jouself sê, kyk Derick, ek was daar en ek kan myself opteel. Sal jy? Hoe vervang mens 'n passie met 'n passie? Jy het die passie klaar in jou, is dit binne. Dat is wat vir my nog sterker maak. Jy het klaar die passie binne in jou. Maar dan af wat jy van die passie wil maak. Jy kan hom hou, of jy kan hom deel. Vervang lewe met lewe.